Jy is seker stout. Stout van weet nie wat nie. Hulle dink hulle kan sê en maak net wat hulle wil en dan wil hulle nou die verskoning van ons het die probleme en ons het die probleme. Ons het almal probleme in die lewe. Gister het een van daai mense gesê, wat is die fucking ding se naam gewees? Hallo Nadia. Wat was daai man se naam gewees wat gesê het ons is dommies? O, Sherlock. Ja, Sherlock het mos Sherlock. gister gesê almal wat jou volg. Ag, fok off. Gaan sê dit vir jou fucking Ag, leader. Gaan sê dit Ja. vir jou leader. Toe sê Sherlock, ja, almal wat vir Chantel volg is dommies. Wat So weet jy soek hom nie hulle reg? op die TikTok? Dis die groot vraag. Wat soek Derricos op TikTok? As jy nie op TikTok mag wees nie. Maar ek sal nie vir hulle terugstaan nie. Ek sal dit nie doen nie. Hierdie wat almal sê, los dit, los dit, los hulle, los hulle, los hulle. Jy kan hulle slegs uitlos as hulle jou uitlos. Ja. En ek probeer net myself opstaan. En ek sê net ek is nie 'n gifappeltjie nie. Ek is nie moeilikheid nie en ek is ook nie 'n probleem nie. Maar in the meanwhile stry hulle met my en sê heeltyd ek is nou een. Ja. En dit bewys net. Dit bewys net. Die grootste probleem is, jy moet jou heeltemal onttrek van daai Storms of Derricos of whatever. Moenie weer met een van hulle vriende of fokol raak nie, want hulle is almal daar om jou in die rug te steek, want hulle het 'n cult leader wat vir hulle sê wat om te doen. Ja, Leanne, ja. Is so, Leanne. Maar hulle het mos nou gesê ja, sy het haar vuiste teen 'n muur geslat en haar kop teen 'n muur geslat. Dit is hoekom sy lank van TikTok af wat en hulle weet nie wat soek sy nou terug nie. Met hulle betaal hulle haar om op hierdie app te sit. Ek het nooit met my vuiste teen die muur geslaan nie. Nooit. Kyk gou jou WhatsApp. Nee, ek weet nie, Nadia, hulle het geen respek nie. Chantel, Hulle sê vir die kyk jou WhatsApp. Nadia. O, my WhatsApp. Ja, kyk jou WhatsApp sê mosie. Okay. Wat ek nie kan verstaan nie, Leanne. Nou het hulle nou mense ingebring vandag om vir hulle op te staan. Mense wat nou nie deel is van die stormgroep nie. Maar hoekom mag Chantel niemand hê wat vir haar opstaan nie? En dit is presies wat my punt is. Sy moet alleen staan sodat hulle haar kan vertrap, maar hulle bring mense buite die stormgroep in om vir hulle op te staan. Ek dink die ou se naam is Viper. Staan nou vir hulle op. Ek sal nie laat iemand vir my so fucking vertrap nie, nooit nie. Nee, dit werk nie so nie, Nadia. Nie vir 'n moer nie. Jy kan nie op een mens pik vir oor 'n jaar lank en dan verwag hy mens moet stil bly nie. Fok dit. Ja, Nika. Gister het sy getraai, sy het hulle live afgesit. Ons het toe nou verder lekker kak gesit en praat. Gisteraand toe hou hulle weer 'n live. Ja, is. Hulle wil almal van haar wegvat sodat sy nou niemand het nie en dan soos 'n fool op hierdie app sit en almal moet haar vertrap, dan gaan hulle happy wees. Mosie, as jy hier is, dankie. Dankie dat jy nou my opgestaan het. Nee, hulle regeer die Derricos. Dit is die ware feit. Hulle sê vir die gestremdes wat hulle mag doen en nie mag doen nie. En dit was dieselfde met my ook gewees. En dit is wat ek nou vir die Ann sê. Hoekom mag hulle vir Viper of whatever daai ou se naam is wat in die live sit, wat nie deel is van die stormgroep nie of van die Derricos nie? Hulle mag hom bring om vir hulle op te kom staan, maar niemand mag agter jou staan nie, want hulle wil hê jy moet niemand hê nie. Jy moet hier op 'n live sit en huil, want dan kry hulle lekker. Jy sal nie fucking weer huil nie. Nou in my oë nou. Hulle mag hulle self opstaan, maar ek mag nie myself opstaan nie. Presies. Jy moet 'n regte, weet jy wat moet jy word? Jy moet 'n regte bitch word. Jy moet, as hulle sê, "Chantel, jy's 'n gifappeltjie," dan sê jy, "Die lekkerste een aan die fucking boom. Jy's jaloers, want jy kan my nie kry nie." Jy moet regtig so word. Jy moet nie 'n vieslike mens word nie. Jy moet net 'n regte bitch word. Of wat van as okay, daai wat hulle nou sê, nou byvoorbeeld moeilikheid. Dan ander mense sal sê dit vat 'n groot moeilikheid om 'n kleintjie raak te sien. Of as hulle weer vir jou sê jy's 'n gifappeltjie, dan sê jy, "Die lekkerste op die boom. Jy's jaloers, want jy kan nie soos ek wees nie." Wat ek vir jou sê, moenie 'n lelike mens word nie. Maar jy moet so word dat dit van jou rug afrol. As iemand vir jou sê jy so, kom, verskoon my woord, almal in hierdie live. As iemand vir mooi ding sê sy's 'n poes, dan sê sy, "Ek is die grootste poes wat daar is. Ek weet ek is." Verstaan jy wat ek sê? Daai woord gifappeltjie moet jy vat en dit moet jou nie meer pla nie. Sê nou maar nee, ek en pappa speel so met mekaar, né? Nou sê nou maar ek vergeet iets om te doen of gee 'n verkeerde spanner of tool aan vir my pa. Dan sê pappa vir my, "Wat is jy? 'n Poes?" Ja. Dan moet jy net vir hom sê, "Die grootste een of die lekkerste een." Ja nee, ek dink dit hulle is jaloers, Nadia. En die ding is, Nadia, nê? Ek mag nie myself opstaan nie. Daai woorde wat ek nou heeltyd sê, ek is nie moeilikheid nie, ek is nie gifappeltjie nie en ek is nie, wag, moeilikheid, gifappeltjie en wag, moeilikheid, gifappeltjie en probleem. As ek sê ek is nie een nie, dan stry hulle ek is een. Met ander So woorde, hulle wil dit in jou kop indruk. Hulle wil hê jy moet dit glo. Maar nou kom ek sê gou-gou vir jou vandag 'n ding, nê, Nadia. Hulle, die mense wat hulle regeer. Soos nou kyk nou, Sproete pis nou vandag in haar beste panty, want hulle skop haar nou uit die groep uit. OK. Gister het sy gesê dit gaan haar nie pla nie. Nou as hulle nou vandag vir Chantel sleg sê, dan staan Chantel vir haarself op. Hulle is nie gewoon die ander amper sê ek iets leliks. Die ander mense doen dit nie. Hulle ja, amen en heil en dan bid hulle vir nog 'n kans. Chantel staan vir haarself op en hulle wil dit nie hê nie. Hulle wil nou almal, wag. Dit is wat Tannie Storm doen. Sy wil almal laat glo ek is 'n bad person en dat daai mense my moet blok en nie met my praat nie. Okay, maar Dis my wat sy vraag probeer was doen. van die begin. My vraag was van die begin af. Chantel, jy was nog al die jare wat jy nou nog op TikTok is of die hele tyd wat jy op TikTok was, jy soos jy nou is. Toe soek hulle jou in hulle groepie. Toe is dit nie vir hulle 'n probleem hoe jy is nie. Toe try hulle jou verander.